Môre julle. So vandag het ek 'n malboer by my en ek praat nie van 'n boer wat kaal dans wanneer dit reën nie, alhoewel ek dink baie van ons sal dit verstaan, maar ek het hier 'n produk hier by my wat 'n malboer vir my gesupply het. Ja, anyway, maar kom ek vertel gou 'n bietjie meer van hierdie ding. So ek dink ek moet by hierdie video begin deur om eerstens dankie te sê vir almal van julle wat kyk. Ek bedoel, ek waardeer dit baie en al die boodskappe ook wat ek kry, dis baie nice. So ek waardeer dit en met hierdie hele video besigheid het daartoe 'n man van my gekontak en hy maak 'n produk, dis 'n seep hierdie. En dit is ons is gewoond in hierdie industrie, vir al die landbou, dat iets wat multi-purpose is nie altyd die beste ding nie. As jy nou vat byvoorbeeld, as jy nou 'n selfloperspuit vat, jy kan hom convert na 'n kunsmisstrooier ook toe, maar ek bedoel, hy is nie so effektief soos 'n kunsmisstrooier altyd nie, of hy's nie altyd so effektief soos net 'n spuit nie. En dit werk, maar dit werk altyd nie so goed nie. En met daai denkwyse het ons nou al begin, het ek nou al begin dink dat as jy iets soek, soek jy iets, as jy iets soek waarmee jy wil olie afspuit, dan gebruik jy 'n degreaser. Dit is, hy's gemaak daarvoor, hy's geontwerp daarvoor en dan gebruik jy hom daarvoor. Maar 'n degreaser kan jy net gebruik wanneer jy nou iets met olie en goeders werk, wanneer jy dit wil afspuit. En die man stuur dit nou vir my, hierdie produk, en hy sê vir my, "Man, toets dit." Ek wil nog 110 stories met hom praat oor die kant toe, daai kant toe. Ek sê vir hom dat ek gaan dit toets teen degreaser, een wat waterbasis is, een wat parafienbasis is. En hy het net vir my gesê, "Man, toets so goed. As jy goed is, dan sê jy my, as jy goed sleg is, dan sê jy my ook." En ek was baie skepties geweest in die begin. En ek het dit begin gebruik en ek moet vir julle sê, wragtig, ek is nogals aangenaam verras oor hoe hierdie produk werk. Jy kan hom in jou huis ook gebruik. As jy hom in jou huis gebruik, dan maak jy hom aan 1 op 8. As jy wil iets soos olies en daai goeders wil degrease, dan kan jy hom skoon ook gebruik en, maar ek bedoel, enigiets van jou kombuis skoon maak tot by jou vloere van jou workshop. Hierdie goeders haal ook lekker olie uit sementvloere uit. Geheim is maar net jy moet dit so 7 keer was en jy moet hom 'n bietjie laat lê en so voort. Jy moet nie te haastig wees nie. In elk geval, so ek het nou hier 'n trekker, hierdie 87, en ek het 'n olielek ergens op hom. En ek kan nie uitfigure waar dit is nie. Maar dit lyk vir my hier ergens by die pomp. Somewhere lyk dit olie, maar dis te vuil. So ek het nou van hierdie produk hier gespuit en ek gee hom nou net so 'n kansie. En dan hier agter en hier langs die kant, dis mos nou altyd vuil by 'n trekker. So ek het nou van dit hier gespuit. So ek gaan net gou vir hom 'n kansie gee en dan gewas ons hom gou af en dan kan julle self sien hoe hierdie ding skoon maak. Okay, kwaai, ek het nou so 5 minute gegee vir die produk om sy job te doen. En al wat ek nou hier het is lekker sterk water, nie hoë druk spuit nie. Met die water spuit nogal kwaai, so ek weet nie hoe die kamera werk gaan wees nie, want ek dink hy gaan 'n bietjie baie water spat. Hy gaan nou sien hoe lekker seep, hoe die seep afspuit en maak lekker seeperig die goed. Haal hy van my al die vuil goed, haal hy van my mooi af. Ja, ek spuit gou die trekker se gat skoon. Right, ek het ons die trekker so 'n minuut gegee om 'n bietjie af te droog. Net vir julle wys. Jy kan voel hierso al die vetterigheid is af hierso. Hier is obviously mos nou 'n paar dik plekke waar olie dik lê. Wag, laat ek so omstap. Wat Hy het dit mos nou nie afgehaal het nie, maar jy sou dit ook nie met die greaser afgekry het nie. En as jy nou kyk byvoorbeeld soos daar op die pypies, daarso en daai tie goed, jy kan sien hoe dik die olie daar lê. Ek het nou nie daar raak gespuit nie. En dis ook dalk 'n bietjie te dik, daai. Maar hier agter is nou 'n goeie voorbeeld hoe mens kan sien hoe die produk gewerk het. So hier het ek gespuit en die greaser het hier afgeloop. En jy kan nou sien, byvoorbeeld daar is 'n streep en daar is dit nog vuil en ek bedoel, ek is met die water hier oor gewees en hier waar die streep is, is waar daai degreaser geloop het. So hy werk definitief. Hy werk definitief ook baie skoner hier agter. Nou kan ek lekker sien waar die lekplekke is. Ja, hier is nou nog 'n voorbeeld van waar die seep geloop het. Daar kan 'n mens nou mooi sien wat hy daar gedoen het. So ja, die volgende vraag is, moet jy jou degreaser vervang met hierdie produk? Nee, jy hoef dit nie te doen nie. Jy kan mos dit doen wat jy wil. Maar wat jy kan doen is jy kan jou baie produkte vervang met een produk. So jy kan hom gebruik om jou werkswinkel se vloere skoon te maak, jy kan hom gebruik om jou trekkers te was. Jy kan hom gebruik om jou parte te was. Die manne met ultrasoniese baddings gebruik ook hierdie produk. Hulle gooi dit binne die ultrasonic baddings om injectors en pistons se goed skoon te maak en dit werk wragtig baie mooi. Daar is karhandelaars wat ek weet wat die produk gebruik en al sulke lekker dinge. So ja, lank en die kort is ek het nou besluit die produk werk vir my baie nice en ek gaan my naam op hom sit. So as jy dalk van hierdie produk soek, ek gaan vir julle 'n WhatsApp nommer hierso gee. Stuur julle vir my 'n WhatsApp met wie jy is en jou besonderhede en ek sal vir jou pryse deurgee. Op die oomblik soos nou het ek nou nog nie pryse op die produk nie. Ek sal pryse kry en stuur 'n WhatsApp deur en ek boek vir jou van die produk uit en dan koerier dit vir jou. So kan jy ook, as jy van hierdie video's hou en jy hou van wat ek doen en jy wil meer van hierdie video's sien, so kan jy my ook ondersteun. En ja, ek bedoel, op einde van die dag, alles gaan mos nou maar oor 'n geldjie wat jy moet maak om hierdie besigheid aan die gang te hou. So ja, julle, vir eers is dit al die van my af. Tot ons mekaar weer sien. Lekker dag verder. Cheers.